Ons sluit so saam hierdie week af en dit is goed om ook op hierdie wyse so saam te reis deur die Here se woord, en ons teksgedeelte is Psalm 147. Ons lees die eerste 6 verse. Dit is goed om tot lof van ons God te sing. Dit is 'n genot om die loflied te sing wat hom toekom. Dit is die Here wat Jerusalem weer opbou, wat die verstrooides van Israel bymekaar bring. Hy genees die gebrokenes van hart, verbind hulle wonde. Hy besluit oor die getal van die sterre en gee elkeen 'n naam. Ons Here is groot en magtig, sy kennis is onbegrens. Die Here laat die hulpeloses weer opstaan, maar die goddeloses verneder hy tot in die grond. Hy genees die gebrokenes van hart, hy verbind hulle wonde. Die Here laat die hulpeloses weer opstaan. Prys die Here. En dit is waarna ons ook smag, en dit is wat ons ook bely, dit is soos wat ons ook vashou, is dat in 'n moeilike tyd, as ons bietjie reflekteer oor dit wat ons ook in die week vir mekaar gesê het of gehoor het, oor gereflekteer het eerder, dat daar wel van ons is wat plat is, wat hulpeloos is, wat en uitsigloos eintlik regtig waar met min hoop, met min blydskap en met min vrede ook 'n jaar afsluit en met daardie selfde toestand weer 'n jaar binnestap. En dan word die lewe eintlik soos 'n rol vislyn wat gekoek geraak het, en dit voel of jy dit amper net alles een kant toe wil smyt en voortploeter. Maar dan is daar hierdie woorde: die Here genees die gebrokenes van hart. Hy verbind hulle wonde, hy laat die hulpeloses weer opstaan. En daarin is ons bly, en ons sit daar in ons hoop en ons vreugde. Kom ons bid saam. Here, mag hierdie woorde vir ons 'n geneesmiddel wees. Mag dit vir ons 'n energiemiddel wees, wat weer ons opnuut laat hoop, laat droom, weer vreugde en vrede ervaar in ons lewens. Kom verbind ons wat verbande nodig het, wat wonde het, die wat plat is, tel hulle weer op, Here. Want U toe kom die eer. Amen. Mag jy beleef hoe die Here jou optel as jy dit nodig het. Mooi dag.